My onderwerp vandag is kompostteen. Nou, ek het nou lang gedink, wat kan ek nou vir julle sê? En die beste is om nie by die data te begin nie, maar om eerder vir myself te vra waaraan glo ek. Ek wil vandag vir jou vra waaraan glo jy? Nou, jy sit mos nou hier vandag, omdat jy wel glo in die onderwerp. Nou, ek moet net eers begin om my posisie te verklaar. Ek is passievol daaroor en ek glo dat die Heilige Gees 'n geweldige invloed in ons lewe het en konstant met ons kommunikeer. En ek sê dit omdat ek het al male sonder tal beleef het. En ek weet, soos julle hier sit, dat julle dit ook beleef. Met ander woorde, wat sê ek vir jou? Ek sê ek glo in lewe. En ek wil daarvan af verder gaan om te sê, ek glo dat die grond lewe. Die grond is nie 'n medium nie. En julle stem saam met my. En dan sê ek ook, ek glo dat hierdie grond lewe en hierdie organiese materiaal wat ek kies om te bou, hy sal vir my voordele, finansiële voordele inhou. As ons na hierdie prentjie kyk, dan sien julle mooi dat die gedeelte wat ek nou op die onderwerp hier het vandag is die wit gedeelte. Die ander twee, dink ek, verstaan ons as boere. En as ek luister nou om Jack van waarna hy gekom het na vandag toe, vraag ek vir myself die dag, vraag, as ons van vandag af in die donker moet inkyk, 20 jaar van vandag af vorentoe, dan neem ek aan dat die twee geel gedeeltes verstaan ons. Maar ek dink hierdie witietjie het ons geen begrip van nie. Die dinamika van die grondlewe en die interaksie van die grondlewe en die effek wat my wisselbou en my invloed op die grondlewe het ons geen idee waarvan ons praat nie. So, ek dink dit lê vir ons in die toekoms. En ek dink ons moet dit met 'n passie soek en probeer begin verstaan in watse fase is ons nou. Ons gastspreker het gepraat van fases, maar ek dink as ons groot praat van grondbiologie, en ons sien die snywerms, en ons sien die slakke, en so, dink ek, dis ook net 'n aanvangsfase, en hoe ons moet bestuur, en so. Ok, hierdie is 'n demonstrasie van die soil food web. Nou, daar is 'n bekende stelling wat sê die lewe en die dood van 'n mens begin in die kolon. En jy weet net so goed soos ek, dat jy kan geen kos opneem as jou maag en sieme nie die kos vir jou beskikbaar stel nie. En net so het 'n plant ook bakterieë wat op sy wortels leef, wat alles wat ons doen, alle nutriënte vir hom beskikbaar stel. En die vraag is, weet jy watse bakterieë leef in jou grond? En wat is die bakterieë wat die nutriënte vir jou toeganklik maak en hoeveel is daar? Wat is die toestand daarvan? En ek dink nie een van ons weet dit nie. En dis die dilemma. Dis die vraagstuk waarmee ek sit en wat ek aan julle stel vandag en wat ek vir julle vra, hoe gaan ons iets aan doen? Nou, ons kom al 'n paadjie aan dat ons iets probeer doen. En ons het al geëindig by ons sy ekstensief. Ons kan nie te veel geld spandeer daaraan. En dis waar ek geëindig het met komposteer, dat dit is die mees effektiefste koste doeltreffendste manier om daai grondlewe aan te spreek. OK, ek wil 'n bietjie meer prakties raak. Ons het 'n kamp gevat en dis al die 7de jaar wat ons met komposteer besig is. En ons het die buitenste strook, het ons nie komposteer gegee nie, en die res van die kamp komposteer. En toe het ons nou, danksy Jaco Pieters, ek kan jy opstaan, en ek bietjie vir Jaco erkenning gee, waar is jy? Jaco, dankie. Met my gehelp daarmee, en ons het toe nou proewe geneem in die kontrole gedeelte, in die komposteer gedeelte, en dit is die grondmasters wat ek vandag vir julle wil gee. Nou, interessant hier, so sal jy sien in die komposteer gedeelte is nutriënte laag. Die chemiese
goed wat ons meet. Wat ek maar kan dink aan is, dis maar een aanduiding van die beter opbrengs of die groter onttrekking van die oes in die gedeelte. Maar kyk nou hierso, baie interessant. Die koolstof en die komposteer gedeelte wat lig. Die tweede een is ek ongelooflik opgewonde oor. As jy kyk na die CO2 wat gemeet word in die grond, dan sal jy sien dat dis 'n aanduiding van jou biologiese aktiwiteit wat daai gas vervaardig, dit maar soos organismetjies wat lewe. En jy kan duidelik sien in die komposteer gedeelte is daar baie hoër organiese aktiwiteit. Daai C en ratio is fantasties, is 'n goeie, maak my baie opgewonde. Dan ook daai mineraliseerbare stikstof kom eintlik maar van jou koolstoffaktor af. Hierdie is interessante een, as jy die grond gaan meet hoe hard hy is, dan kan jy sien dat die kontrole is baie harder, die boogrond en die ondergrond is harder, die komposteer gedeelte is sagter. Daai aggregasiestabiliteit is een meting van die afloop van die water en hoeveel grond basis oorblij in die sample. So, dit wys my net dat die komposteer gedeelte sy grond ook maar as gevolg van die as 'n faktor van die koolstof, dat hy hou sy materiaal baie beter. Kyk daai waterinfiltrasie potensiaal, dis fenomenaal. As jy sien die vermoë wat daai wat daai grond het om meer water te hanteer. Ok, die stelsel lyk maar basis so, dis soos die tanker lyk, wat die water in is, en daar is een ligpyp boor die tanker, wat ons die windsuurstof deurblaas. Dis soos het lyk binnen die tank, daar is soos ligbolletjies, ons moet die theorie is dat ons die hele tank wil baie suurstofryk hou, dat net die aerobiese bakterieë groei, en al die anaerobiese bakterieë is die ouens wat die kieme is, en die coli is, hulle kan nie in die omstandighede leef nie. Hierdie tank wat julle hier sien, daai sif, dis basis waar as die kompos ingooi. So dit maar soos wat jy tee maak, ons gooi die grond daar in die tank, wat 'n fyn filter is, en dan filtreer ons die suurstofryke water daar deur, en dan ekstraheer ons al die bakterieë uit die grond uit, en al die nutriënte, en dan borrel ons om vir 24 uur, ten minste 24 uur, as jy kan langer gaan, is het goed. So dan begin die bakterieë vermeer, hulle groei en hulle verdeel en hulle vermeer, en wat ons dan doen is, dan voer ons hulle met kos wat ons vir die plant nodig het. So ons voer hulle met kelp en met vis en met melassa en dan die mate. So dit is in die bakterieë se lyfies, soos dit is die kos wat hulle eet en ook in die water. So as ek dan dit toedien op die grond, dan kom al die sitokinine en oksine en natuurlike planthormoon gaan saam in die water. Al vergeet jy van die biologiese lewe, dan gaan daai in elk geval saam. Hier is my net 'n foto van die brouproses, daar sien is een heater, daai rooi wat daar staan. Dis my net in die begin as die water koud is, wil ons die water op temperatuur kry, dat die bakterie aan die gang kan kom. Ok, dis my net om te wys, daai geel tanke is waar ek die komposteer dra. Die voorste tank het ek aanvanklik vir trifluorin gebruik, maar ek rek nie meer eindelijk die probleem mee, ek het maar so 'n tiende van die kamp, van die plaas wat ek nog terugspuit, so ek gebruik al die tank en hou vir die komposteer, en dan die geel tankie wat die langs die kant hang, is type van kos wat ons vir die bakterie gee, soos wat hulle net voor die tanden toe gaan. Die gedachte is dat jy hom nie op die planter kos gee nie, want dan vermeerder hy te vinnig, so jy voer hom net, jy voer hom weer met die medium voor die grond toe gaan.
Dis maar net, hy word vis kelp emulsie word met die duisetron in die lijn gesit in die bakterie in die komposteerlijn. En kan julle daar die streepie sien? Waar is die dingie? Kijk, hier so sit die nozzelkie. Hier kom die pijpie van die tank af, van die nozzelkie. En dan spuit hy deur die orifice een dun straalkie. Voor die drukwielekie voorbij. Hier so gaan die straalkie tot hier so. Nou die saad val ons nou hier uit. En voor die grond toemaak, dan spuit die straalkie precies daar waar die saaikie val. En dan val die grond nou toe, en dan druk die drukwielekie ons nou weer die saad vast. So die beginsel is dat die komposteer lê in daai soil food web. Nou, die komposteer is een diverse biologische medium waar al die bakterieën en al die andere goede organismes, wat ik niet nou eerst lees nie, leven wat ons oor die jare vernietig het. Wat daar waar jou plantje begin wortel skiet, daar groei hy en daar lewe hy. So hy lewe in jou wortelzone. En dis hoekom ons sulke goeie resultate met hom kry, dat jou plant op dit reageer. Ek wil hiermee afsluit om net te sê, ek kan nie vandag vir julle sê dat my opbrengste dramatisch verhoog het op die plaas. Wat ek wel weet, in al my proewe sien ek dat die protein inhoud van die pitte elke slag in die controle stuig. So ons krijg definitief een reaksie in die kwaliteit van die pit. Maar ek staan eindelijk hier, en dis waar ek begin het vandag, om vir jou te sê, ek kies om te glo. En ek dink, dis die toekomst van bewaringsboerdery, en dis waar ons energie moet spandeer. Dankie.